Hallo maatjies, baie welkom. Dis Tannie Andreet en Karin. En dis tyd vir My Tyd met Jesus. Maatjies, ek is so bly Karin is terug by ons. Sy is nou weer mooi gesond en ons kan lekker saam opneem. Vandag is ons storie Is ek mooi? Kom ons kyk wat het hier gebeur. Violet het nog steeds nie haar klasmaats geken nie, want sy was nog net 'n week in hierdie nuwe buurt. Eendag, toe sy skool toe gaan, het sy geval en in die modder beland. Toe sy opstaan, het baie kinders vir haar gelag en grappies gemaak, omdat sy haar klere gevlek het. Sy het gedink, gaan ek kwaad wees vir hulle en met hulle beklein? Nee, wat, ek gaan saam met hulle lag. Toe vra sy vir hulle, lyk ek nou mooi? Hulle almal het saam gelag en toe het sy sommer 'n paar nuwe vriende gemaak. Wat dink jy, Karin, het Violet die situasie goed hanteer? Ja, in plaas van om te beklei en kwaad te word en te skree en te klop. Ja. En het sy dit probeer reg maak en as sy dit nie wil luister nie, dan sy sy vrede vry kon sê. Ja, maar hulle het almal toe lekker saam gelag, want dit was eintlik bietjie snaaks dat sy in die modder val. Ja, ek sou ook vir myself lag as ek in die modder val. Ja. Wel, kom ons bid saam. Karin, sal jy vir ons bid? En vra vir Jesus om ons te help om vriendelik te wees wanneer ander kinders dalk vir ons lag. Okay. Dat ons nie net kwaad word nie. Okay. Lieve Jesus, help ons asseblief om nie kwaad te word wanneer ander kinders vir ons lag as ons nie daarvan hou as hulle dit doen nie en as ons dalk geval het en ons klere is vuil. Help ons asseblief om die situasie beter te probeer hanteer. In U naam, amen. Amen. Okay, ons Bybelversie vandag, Karin, kom uit Matteus 5 vers 39. Sal jy hom vir ons lees, asseblief? Ek sal. Maar ek sê vir julle, julle moet julle nie teen die slegte mense verset nie. Ja, so Jesus het vir ons gesê, wanneer iemand jou dalk hanteer op 'n manier wat jy nie van hou nie, wees eerder vriendelik met hulle, en dalk kan dit die hele situasie omdraai. Nee. Dankie maatjies dat julle saam geluister het. Ons gesels volgende keer weer op My Tyd met Jesus. Tata!